episode 52 van dit en dat en waaraf ook nog. En soos julle kan sien, is ek weer in die duisternis. Maar nou ja, lyk maar vir my ons gaan nou maar leer om met dit saam te leef. Ek is nou al 'n ou ballie, so dis seker nou vir die res van my lewe. Hierdie is nou maar my voorland. En was nie regtig veel wat ou daaraan kan doen nie. Behalwe as jy nou 'n moersklomp geld het, dan kan jy nou. Maar ja, vir gewone ouens is dit nou maar iets waarmee jy aanpas. Baie dinge gebeur hierdie laaste paar dae. Het lyk my daai storie van die Russiese soldate wat gevange geneem was en toe doodgeskiet is deur die Oekraïners begin vasdrap plek kry. So hoog tyd dat dit gebeur. Sien ek ook dat die Italianers het vandag 'n probleem gehad van die Ukraine Zazis. Het 'n polistasie aangeval of something. Dit gaan nou net erger word, want die Italianers wil mos nou nie meer wapens gee vir die Oekraïne nie. En daai Ukraine Zazis, die Arabiere het die ouens gewaarsku teen hulle hoor. En gewaarsku hoe gevaarlik dit is om daai mense te bewapen. En hulle is nou swaar bewapen. En hulle is die hele Europa vol. Europa gaan klippe kak, ek sien dit kom hoor. Ag, daar's baie ander dinge. Ek gaan nog 'n Briekmerke maak oor Europa wat ek net op hulle gaan fokus. Maar daai ouens het groot probleme. Ons het kak hier in Suid-Afrika. Ons wit ouens het kak in Suid-Afrika. Maar die hele bevolking het actually kak, want die land donder uit mekaar uit. Maar die Europeërs, ek dink nie hulle het 'n vaagste benul van wat op hulle wag nie. Glad nie. Maar die Europeërs het nie meer leiers nie, jy sien, dis die groot probleem. Al wat daar is 'n klomp Amerikaanse Newcon puppets wat daar sit in Amerika, maar ag in Europa. Daar is glad nie meer Europese leiers nie. En ek weet nie hoe gaan hulle uit hierdie kak uitkom nie. Die enigste land wat ek dink wat alright gaan wees, is Hongare. En miskien Servië, maar Servië sit met 'n moerse probleem. NATO lekker hulle lippies af om Servië te klits oor. Ek weet nie wat gaan gebeur nie, maar die Russe het nou al 'n paar waarskuwings gegee oor Servië. En ek hoop maar die NATO luister. Maar dit is 'n ding wat gaan kom daai. Begin ons vanaand met hierdie. Russia has gathered the technical and forensic evidence showing the UK sabotaged the Nord Stream pipelines with US approval. Will be made public in the coming days. It's tantamount to an act of war by the UK and US against Germany. This has the dynamic of a new world war. Ja, maar dit is nou goed en wel om te sê, ja, dit is nou 'n act of war, maar daai Duitsers is so slap gat. Hulle weet wat het gebeur, maar hulle vat dit maar. En intussen is hulle oogies toe. Hulle besef nie die Amerikaners is besig om al hulle industriële te steel nie. Solar and wind will never be able to run a modern society, it's a fact. UN globalists and elitists are after more money and power over us. Trillions have been wasted on dead end. Coal, oil, gas are abundant and should be cheap. CO2 is vital for a green world. The insanity marches on. En dan hier is nou 'n groter grafiek van wat daar is en nou kan jy daar op die grafiek sien van die persentasie bydrae wat die verskille goed lewer tot die wêreld se energiemandjie. Hierdie green deal is 'n kakdeel hoor. En dan is hierdie nou seker nie die soort nuus wat die Europeërs wil hoor nie. Meteorological winter will come in the central part of Russia and the Chernozem region at the beginning of next week. According to the weather forecaster, on the night of November 14 in Moscow. Nou ja, die winter is hier. Almal het gepraat van die winter. Nee, die gaan ook natuurlik nou nie die eerste keer wees wat die Russe gaan raal winter inroep om te help nie. En dan is hierdie berig wat op aard hier gewees het. The West goes nuclear while condemning Africa for doing the same. Western countries are turning to nuclear power as an energy source, while criticizing Africa for its own efforts to develop atomic power in its search for reliable and affordable energy. En ja, en wie moet ons bedank vir hierdie kak? Die WEF. Want hierdie hele green plan, solar and wind is eintlik net 'n fucking geldmaakplan vir 'n klein selekteerde groepie mense. Dis 'n
dooie, dis 'n doodloopstaat, dis oor en oor bewys. Maar daar gaan 'n klein groepie mense gaan 'n moerse klomp geld maak en ons gaan betaal wat ons kak. En ons gaan met die ongerief sit soos nou, dat ek nie krag het nie. En dit is die waarheid. En iemand moet begin om te help om die boodskap uit te kry. Die mense moet die boodskap by die mense kry. Hierdie ANC kabal is in die WEF se sakke. En hierdie siddelse fucking maniese beheptheid met green energy moet in die kiem gesmoor word. Daai man gaan ons land verder opfok as wat hy opgefok is. Nou lees ek nou goed soos hierdie en dan skud ek my kop. Norway to give 1.5 billion kroner, that's $147 million to Ukraine. The Norwegian government is preparing to allocate approximately 1.5 billion crowns to the UK organized international fund to support Ukraine. This will be in addition to the 400 million kroner that Norway previously donated to the fund. Nou, my vraag is net eenvoudig dit. Dit is nie 'n geheim dat al die fucking lande is basies bankrot nie. Uit watter dele van hulle budgets haal hulle hierdie geld? Hulle bevolking gaan deurloop. Daai fucking mal Bojo the Clown in Engeland het groot bedrag geld uit die onderwysbudgets uitgehaal en vir Oekraïne gegee. Die mense is mal, maar dit is daai Amerikaanse proksies wat daar in Europa die toue trek, wat hierdie soort ding doen. Amerika is dead set daarop om Europa ekonomies en industrieel te verwoes. Dis wat dit is, maar die Europeërs is te fucking dom om te sien, dis wat hulle op pad is. Miskien nie die boereoorlog ons ouens heeltemal te agterdogtig. En nou, hierdie kak moet jy nou hoor, en jy gaan nie jou kop skud, want jy kan nie glo nie. French Foreign Minister Catherine Colonna said Europe needs to seek more autonomy from the United States if it doesn't want to keep a close eye on the USA elections. Oh, really? Not good to be a vassal. EU geniuses. Dis vir my verstommend. Daai Europese lande is nie meer onafhanklike lande nie. Hulle is nie. Hulle is glad nie meer onafhanklik nie. Hulle het omtrent geen fucking sê oor hulle eie lande meer nie. The EU Commission, a psycho-masochist body that Germany will follow, insane. En dit is wat hierdie ou gepost het, na aanleiding van 'n artikel. The EU foreign ministers will approve the decision to launch an EU mission to train 15,000 soldiers for the Ukraine army. The EU Council, at the level of foreign ministers, will decide tomorrow to launch an EU mission to train 15,000 soldiers for Ukraine. Manne, daai manne, hulle het nie fucking ore nie. Op watter stadium dink hulle nou? Kan dit nou regverdig wees om hulle te sien as partye tot daai oorlog? En die malligheid stop nie. Canada announces $500 million in military aid to Ukraine. Canadian PM Justin Trudeau says Ottawa will stand shoulder to shoulder with Kiev by providing more military equipment, building on the $3.4 billion already sent to Ukraine by Canada this year. En die Canadese burgers kry op hierdie stadium moerswaar. Maar hierdie konte het geld om vir die Oekraïne te gee. Nie vir hulle eie burgers nie. Nie vir hulle eie burgers nie. En dan is hier daarom nou 'n ligpunt in die duisternis. Hungary, only EU nation not training Ukrainian forces. Hungarian foreign minister has said his country will be the only EU nation to not take part in training Ukrainian troops. En julle kan maar glo, Ursula von der Leyen, soos Alex haar deesdae noem, the Pirate of Brussels, gaan die hel losmaak op Hongare oor hierdie besluit hoor.
The pilot to blow up various Italian targets, including a police station, appears to be the first attempted terror attack in Western Europe linked to Ukraine's official Zazis military formations. Italian police foiled deadly plot by new Nazis linked to Ukraine's Azov battalion. Nou hierdie ding van die Weste om hierdie fucking goed new Nazis te noem, nou is nie new Nazis nie, hulle doodgewone Nazis. Dan is hier nou 'n interessante stukkie informasie oor die verbouers van wheat. Kyk na daai syfers. China, 134 miljoen. India, 107 miljoen ton. Rusland, 85 miljoen ton. Amerika, 49 miljoen ton. Kanada, 35 miljoen ton. Frankryk, 30 miljoen. Pakistan, 25 miljoen ton. Ukraine, 24 miljoen ton. Duitsland, 22 miljoen. En Turkye, 20 miljoen. Dis moerse syfers daai. Nie een Afrika land is daar nie. En dan sê hierdie ou nou hierso in hierdie berigie. Entire continent of Africa produce less wheat than France. The entire African continent produced just 25 million tons of wheat in 2020, but still it has almost 1.5 billion people, which is going to double in the next 30 years. Maar, ek moet nou nie ook net bietjie reg help, Afrika is nie eintlik koringvreters nie. Afrika is mielievreters. Dis die waarheid. Afrika se mense eet mielies. Nie so kwaai koring nie. En dan kom ons nou by hierdie geslagsverwarring fakkel, wat die Weste besig is om in almal se keelgate af te druk. Let's clear up the confusion. If you were originally equipped with a penis, phallus, dick, pecker, tallywhacker, prick, Johnson, slong, cock, wang, weenie, willy, or putz, you are a male, regardless of how you identify, how many makeup you wear, or how you feel inside. En dit is 'n groot waarheid. Maar dan kyk nou net wat gaan regtig in die wêreld aan. Hierdie groot techmaatskappye, hulle is maar deel van die Satan. Google search results for happy white woman. You can be truly happy as a white woman unless you have a significant black person in your life. Kyk nou hier, dis die resultate as jy 'n Google search doen, happy white woman. Nou kyk net die ander kant, as jy 'n soek doen for a happy black woman. You can't be truly happy as a black woman unless you have no white people in your life. Kyk net dan. En dan kom ons nou by hierdie kakspel. Hierdie is al hierdie verskillende akteurs se kinders. Megan Fox se dogtertjie word as 'n seun grootgemaak. Gwen Stefani se seentjie word as 'n dogtertjie grootgemaak. Angelina Jolie en Brad Pitt se dogtertjie word grootgemaak as 'n seun. Adele maak haar dogtertjie groot as 'n seun. Charlize Theron maak daai seentjie groot as 'n dogtertjie. En Naomi Watts doen dieselfde. Die mense is van hulle fucking sinne beroof. Hulle gebruik te veel van daai wit goed. En dan hier kom ons nou by 'n lekker interessante tong in die kies enetjie. Durex are now selling condoms with this limited edition toy car, just in case the condom breaks. The kid has something to play with. Ja, dit was nogal vir my. Ek het 'n smile toe ek het sien en dis kom het ek gegryp om met julle te deel. En nou kom ons hier by 'n baie sinistere ding. Kyk na daai kapsule. Lyk nogal modern and impressive. The scientist advocates that Scotland adopt a high-tech approach to assisted suicide using the death capsules created by Dr. Death. The patient is locked in a sealed chamber, which is then filled with nitrogen, rendering him unconscious within a minute.
and rendering him dead within 10 minutes. The Czech wrote in a letter to the Liberal MP supporting the assisted suicide bill, urging him to support the introduction of the capsules. According to the scientists, they lead to a peaceful, even euphoric death. Manne, dis fucking grillerig hoor. Ek kry sommer rillings as ek net nou. En dan kry jy nou hierdie kak en dit moet jy nou regtig. Jy kan nie glo dis wat aan die gang is in die wêreld nie. In Canada, they want to pass a law that doctors can facilitate a child's suicide if he feels depressed, and all this without notifying his parents. It used to be that doctors were the ones who thought it was their duty to save people. Now it's different. So-called doctors are sellers of big pharma products and contribute to the killing of people. But such laws are direct and blatant fascism and carte blanche for pedophiles, Satanists and other evil creatures living in this world. After all, within the framework of this law, any child can be kidnapped and killed and then declared that he was depressed. Wat se kak is dit? En dan kom ons nou by hierdie, ek het nou nog net daaroor gepraat, oor die neo-Nazis wat nou die Europa so vol lê. Maar kyk na hierdie prentjie. Dis wat die Nazis. This is why our children need to be taught the real history of the world, not the politically correct version. Otherwise, this could happen again. If only the government has guns, it will be okay. Isn't that right? En kyk net daar. Die fok weet wat se soort fucking dier is dit wat dit doen. Wat se dier is dit? Maar dis daai diere wat daar rondhardloop in die Ukraine. Dis hulle spesies wat dit doen. En dan kyk ons na hierdie NATO fok op. Ek het 'n aparte Briekmerke gemaak oor Jemen. Kyk hierdie kak. Kyk hoe lyk hierdie kind. Video of Yemeni children who were injured in an airstrike by Islamic regime in Saudi Arabia. En dis NATO, Engeland, Frankryk, Amerika, wat die Saudis help om dit te doen aan daai kinders. Daai mense gaan kak vir wat hulle daar aanvang hoor. En dan kom ons nou by daai what the fuck moment. En hier moet julle maar in die kommentaar vir my sê, wat dink julle, wat die donder gaan hier aan. Kyk mooi na daai foto. Kyk mooi. Kyk na Putin se lyfstaal en check, hy het Obama aan die das beet. Wat 'n bliksem is daar bespreek? Wat is daar gesê? Wat probeer Obama vir Putin verduidelik? En dit lyk so asof Putin die kakkie se ketting wil trek. Maar laat weet my maar hier in die kommentare en nou ja, klap maar vir my 'n like en 'n subscribe. En dankie vir julle ondersteuning en share die ding. Lekker aand.